Goeiedag almal. Jy weet die oomblik toe die Romeinse soldate en die tempelpolisie gereed maak om Jesus in hegtenis te neem, was daar skielik bonatuurlike mag en krag vrygestel wat soos 'n onsigbare bom ontplof het. Dit het letterlik hierdie hele groep van 300 tot 600 soldate en polisie agteruit laat strompel en soos dronk mense op die grond neergeslaan het. Waar kom hierdie ontploffende krag vandaan en wat het dit vrygestel? Ons lees daarvan Johannes hoofstuk 18 vanaf vers 6. Hoor net hier. Jesus was deeglik bewus van alles wat met hom sou gebeur het, maar hy het op sy eie na vore beweeg en uit die tuin uitgegaan en vir hulle gesê: "Wie soek julle?" Hulle antwoord hom: "Jesus van Nasaret." Jesus sê vir hulle: "Dit is ek." En toe hy vir hulle sê, "Dit is ek," het hulle verskrik teruggeduins en oor mekaar op die grond geval. Let net op hoe Jesus homself identifiseer. Hy het vir hulle gesê, "Dit is ek." En hierdie woorde is die Griekse uitdrukking, "Echo aimi," wat meer akkuraat vertaal kan word as "ek is." Toe die soldate daardie dag hierdie woorde hoor, "Echo aimi," het die krag daarvan hulle soos dronk mense laat styer en neerval. Dit was dieselfde woorde wat die Here God gebruik het om homself te identifiseer toe hy het Moses op die berg hoor heb gepraat het. Exodus 3 vers 14, en God sê vir Moses, "Ek is wat ek is." Ook sê hy, "So moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur." Ons lees in Johannes 18 vers 6, Jesus sê vir hulle, "Dit is ek." En toe hy vir hulle sê, "Dit is ek," het hulle verskrik teruggeduins en oor mekaar op die grond geval. Nou die woorde teruggeduins kom van die Grieks woord apergomai, wat in hierdie konteks beteken. Die soldate en tempelpolisie styer en struikel agteruit, want een of ander mag het hulle getref en agteruit gestoot. Die woord val in die grond, hulle het op die grond geval, is die Griekse woord piepto, wat dui op 'n persoon wat so hard geval het dat dit lyk asof hy dood is. Dink net daaraan. 300 tot 600 Romeinse soldate en 'n groot aantal opgeleide polisie, tempelpolisie, almal gewapen met swaarde en knippels, het gekom om Jesus gevange te neem. Maar toe hy homself aankondig met die woorde "Echo aimi," "ek is," het die krag van God so sterk neergedaal dat hulle agteruit gestuier het, oor mekaar op die volgrond soos dooies neergeval het. En Jesus het hierdeur bewys dat hy nie met geweld gevange geneem kon word nie. Hy het homself vrywillig aan hulle oorgegee, vrywillig vir jou en vir my. Ons Jesus is kragtig. Daar is geen krag wat sterk genoeg is om sy mag te weerstaan nie. Geen verhoudingsprobleem, geen siekte of finansiële onrus of politieke mag nie. Absoluut niks kan sy bonatuurlike krag, hierdie krag van Jesus Christus, weerstaan nie. Want wanneer die groot ek is sy mond oopmaak en praat, sal elke mag wat probeer om hom of sy woord te trotseer, styrend agtertoe gestoot word en struikelend sal hulle op die grond neerval soos dooies. Wat ook al jou nood mag wees, vind jou skuiling by hierdie groot ek is, Echo aimi. Praat met hom en vertrou hom en laat sy woord jou help om elke vyand in jou lewe te verslaan. Lukas 10 vers 19 kom hierdie groot ek is en hy sê, "Kyk, ek gee aan jou die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal jou ooit skade doen nie." Here, dankie vir die Paasfees wat ons weer eens daaraan kan herinner, die groot Echo aimi krag wat daar in U is en wat tot ons beskikking is. Dankie daarvoor, Here. Amen.